Goeiemôre broers en susters. Wat 'n voorreg om ook vanmôre saam in die huis van die Here te wees. Ons het enkele afkondigings van die kerkraad se kant af. Eerste van alles, wil ons innige meelewing betuig met Suster Letitia die Jager, wie se neef afgelope week oorlede is. Ons dra haar en haar familie op aan ons Hemelse Vader en sy liefde en vertroosting. Ons vra dat ons 'n oomblik opstaan om ons meelewing te betuig. Baie dankie. Dan het ons die voorreg om vanmôre saam die heilige nagmaal te vier. Ja, ons vra of ons nooi natuurlik almal uit wat aansoek gedoen het om saam met ons te kom nagmaal gebruik. Dan is ons ook bevoorreg dat daar vanmôre 3 jong mense hulle geloof openlik hier voor almal gaan bely. Ons wil sê baie geluk aan Lumey en Annabel en George wat vanmôre hier voor gaan staan en dan ook aan ouers, vriende, familie wat vanmôre hier is. En dan natuurlik ook die voorreg om dieselfde oggend nog saam nagmaal te kan gebruik. Wat 'n mooi geleentheid. Ons vra voorbidding vir môre aand se kerkraadvergadering. Dan noem ons net daar is nie vandag katekisasie of koffiekroeg nie weens nagmaal. Kollekte onder die diens is vir barmhartigheid by die deure vir die sustentasiefondse. Die sustentasiefondse terloops het ten doel om kerke wat nie finansiëel onafhanklik kan bestaan nie by te staan, sodat die woordverkondiging nog steeds daar kan voortgaan en selfs nuwe gemeentes te stig waar die woord verkondig kan word en opgerig kan word. Baie welkom aan alle nuwe intrekkers en besoekers. Ons vra na afloop van die erediens kan julle vir broer Piet hier voor ontmoet. Broer Piet, net in jou hand, dankie. Dan baie geluk aan almal wat vandag verjaar, ook so die komende week. Onthou asseblief na nagmaal nooi ons al ons voorskoolse en laerskool jeug uit vir 'n pretdag hier by die kerk. Ons gaan dit gaan geskied direk na die erediens. Tot wanneer ons nagmaalete plaasvind. Ons nagmaalete na afloop van die erediens is 12:00. Daar word koue vleis en slaaië bedien. Bring asseblief julle eie drinkgoed en eetgerei saam. Dis dit wat die afkondigings betref. Ons raak 'n oomblik stil voor die Here. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het en getrou bly tot in alle ewigheid. Verhef julle harte tot God, ontvang sy seën, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, ons Here Jesus Christus, ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing saam 'n loflied vir die Here, Psalm 9, ons sing daarvan die eerste en die 7de vers, ons sing in staande en ons bly staan om ons geloof te bely.
om vanmôre saam ons geloof te bely en dit dan voor te sit in 3 jong gelowiges wat hulle geloof persoonlik dan ook hier voor almal gaan bely. Ons bely elkeen in ons hart saam dat ons glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, in die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Ons kan maar sit. Ons vra vir Lumay, Annabel en George om asseblief vir ons vorentoe te kom. Staan ons vir ons al voor daai bankie daar. Geliefdes in ons Here, God het in Jesus Christus, ons Here, die verbond van genade met ons en ons kinders opgerig. As kinders en erfgename het ons deel aan die volle rykdom van die weldade van hierdie verbond, maar word ons ook tot gehoorsaamheid aan en aanvaarding van die verbond geroep. Daarom moet verbondskinders, wanneer hulle tot die nodige insig gekom het, hulle geloof openlik in die midde van die gemeente bely, as ook hulle voorneme om deur die krag van die Heilige Gees die verbondsgemeenskap met God te onderhou. Gelei deur die Gees van God en sy woord het hierdie broers en susters die kerkraad gevra om hulle geloof hier openlik te bely en nadat hulle behoorlik onderrig en ondervra is die kerkraad daarvan oortuig dat elkeen van hulle toegerus is om tot sodanige persoonlike belydenis oor te gaan. Derhalwe word aan elkeen van hulle nou afsonderlik die geleentheid daartoe gebied. En daarom, Lumay, Annabel, George, julle staan hier voor die aangesig van God en in die teenwoordigheid van die gemeente om julle geloof hier te bely. Daarom vra ons vir julle om in alle opregtheid op hierdie volgende vrae te antwoord. 1. Glo julle in die enige ware God, Vader, Seun en Heilige Gees, in wie se naam julle gedoop is. 2. Glo en bely julle dat al is julle in sonde ontvang en gebore en nog steeds tot alle boosheid geneig, julle tog in Christus geheilig is, deur die Vader tot sy kind aangeneem is en deur die Heilige Gees tot 'n nuwe gehoorsaamheid opgewek is. 3. Glo en bely julle dat die Ou en die Nuwe Testament die woord van God en die volkome leer van die saligheid is, soos dit ook in die belydenisskrifte van die gereformeerde kerk uitgedruk word en in die kerk hier geleer word. 4. Is dit julle voorneme om deur die genade van God in hierdie leer tot die einde van julle lewe standvastig te volhard, die verbondsgemeenskap met God te onderhou, hom van harte lief te hê en in gehoorsaamheid aan sy woord te dien, van die wêreld en sy begeerlikheid af te sien, julle lewe en saligheid buite julleself aan Christus te soek en so hierdie belydenis van julle met 'n godvreesende lewe te bevestig. 5. Beloof julle terwyl die volle gemeenskap met die kerk van Christus nou vir julle ontsluit word om as lewende lede van die kerk die bediening van die woord en die sakramente ywerig op te soek. Julle gawes gewillig en met vreugde tot nut en saligheid van die ander lede en tot uitbouing van die koninkryk van God aan te wend en dat julle aan die Christelike vermaning en tug sal onderwerp as julle in leer of lewe miskien sou misgaan. Lumay Oosthuizen, wat is jou antwoord? Annabel van der Merwe, wat is jou antwoord? George Steenkamp. Waar julle hier openlik julle geloof bely en God se verbondsbeloftes wat in julle doop verseël is, aanvaar het, wek ons julle op om hierin te volhard. In die naam van ons Here Jesus Christus, heet ons julle hartlik welkom in die volle gemeenskap met die volk van God. Mag die God self van alle genade wat ons tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus geroep het, nadat ons 'n kort tydjie gelei het,
julle volmaak, bevestig, versterk en grondves. Aan hom die heerlikheid en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Ons vra dat ons vir hulle die seënbede van Psalm 134 vers 4 toesing. Vra dat julle omdraai en vir die gemeente kyk terwyl hulle julle die seën toebid. En dan daarna sal ek net vinnig vir julle ietsie oorhandig as 'n gelukwense van die kerk se kant af. Ons gaan onsself nou verootmoedig voor die Here en ons doen dit met die oog op nagmaalviering. As ons saam nagmaal vier, is deel van die proses wat ons doen is om vooraf onsself te ondersoek en te vra, is ons besig om die lewe van 'n gelowige te lewe? Is ons besig, dra ons die vrugte wat pas by iemand wat gelowig is? En daarso is geen duideliker maatstaf daarvoor as die wet van die Here nie. Die wet van die Here waarna ons luister, nie as 'n lys reëls wat ons moet nakom om gered te word nie, maar juis die wet van die Here as 'n riglyn vir 'n dankbare reaksie op die feit dat ons losgekoop is in Jesus Christus. Ons luister saam na die wet van die Here. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy's onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Terwyl ons so sit, verootmoedig ons onsself voor die Here met Psalm 38, daarvan die eerste vers. Ons bid saam. Ons almagtige God, ons hemelse Vader, dit is 'n voorreg om vanmôre hier in die huis bymekaar te kan wees, U te loof, U te eer en te prys, om voor almal wat hier teenwoordig is, voor U en op die einde van die dag voor die wêreld te kan getuig
U is die enige ware lewende God, aan wie ons onsself toewy met hart, siel, verstand en al ons kragte. Nog mooier is dit om 3 jong mense te sien wat die paadjie gestap het, om by die punt uit te kom waar hulle hierdie geloof wat hulle bely persoonlik maak, hulle eie maak. En ons wil elke een van hulle aan U sorg opdra en vir U vra, Vader, lei hulle ook in hierdie getuienis wat hulle moet uitleef elke dag. Dat hulle doen en late sal getuig dat die enigste koning in hulle lewe ons Here Jesus Christus is. Dat dit aan hom is wat hulle behoort en dat dit hom en hom alleen is wat hulle wil dien. Wil U ons opnuut herinner, elkeen van ons wat hier sit, wat al hierdie belydenis gedoen het. Wil U ons herinner wat ons bely het? Wil U ons herinner aan dit waartoe ons onsself verbind het? En wil U ons lei deur U Heilige Gees om getrou te wees in die uitlewing daarvan? Ons bid, Vader, dat U ons opnuut ook sal rig ons harte en gedagtes as ons onsself voorberei om saam nagmaal te gebruik, as ons oë rig en verder kyk as net die hier en die nou, dit wat nou voor ons sit en die dinge waarmee ons nou stoei, dat ons verder sal kyk en verder sal sien en dat ons sal sien ons hoort aan die koning van die heelal. Hy wat die hemelligte geskep het, hy wat alles wat bestaan tot stand geroep het, dat ons voor U die knie moet buig. Ons vra, Vader, dat U ons sal lei in ons selfondersoek, dat ons openlik en eerlik sal wees met U oor dit wat ons van U skei. Ons eie willigheid, ons selfgesentreerdheid, ons geneigtheid om te soek wat nie reg is in die oë van ons Here nie. Ons bid, Here, dat U ons sal lei tot opregte berou. Gee, Vader, dat ons ook tot inkeer sal kom, en dat ons dan sal leef uit hierdie genade. Dankie, Here, dat ons kan weet, ons kom nie na die tafel toe omdat ons onsself sondeloos en volmaak ag nie, maar inteendeel ons kom juis omdat ons lewe buite onsself soek. Dat ons daarom kan weet, as ons erken en bely dat ons gebreke het en dat ons 'n ernstige behoefte het om daarmee te breek, dat daar nog steeds vir ons plek aan die tafel is. Wil U ons dan lei as ons onsself so ondersoek, of wil U ons dan ook intens bewus maak van U genade, van die feit dat U ons vergewe. Lei ons dan deur U Heilige Gees op 'n pad van dankbaarheid, waar ons doen dit wat U van ons vra, waar ons dit wat ons bely, dit wat ons sê ons glo, dat ons dit prakties sal uitleef. Lei ons in gehoorsaamheid en in afhanklikheid van ons Koning en Verlosser Jesus Christus. Ons bid, Vader, vir ons gemeente, as ons ook vanmiddag saam gaan nagmaal gebruik, as daar geleentheid is vir ons jong mense om by mekaar te kom, wil U die geleenthede seën, mag dit strek tot die eer van U naam en die uitbreiding van U koninkryk. Mag ons dit wat ons as 'n gemeente aanpak hierdie jaar doen vir U. Mag ons dit doen in afhanklikheid van U en mag ons U opsoek as ons Koning en Verlosser. Ons vra dan ook, Here, as ons nou U woord oopmaak, neem weg wat skeiding maak tussen U en ons. Gee dat ons sal lewe volgens die woord, dat dit wat ons hoor, dat ons daardeur toegerus sal word en dat dit hande en voete sal kry, prakties uitgeleef sal word. Ons doen voorbidding, Vader, vir elkeen wat deur 'n tyd van beproewing gaan. Ons baie in ons gemeente wat swaar kry en siek is. Ons vra, Here, dat U hand van genade oor elkeen sal hou, as dit U wil is, sal beterskap gee. Mag ons ook op die einde van die dag weet dat U alles ten goeie laat meewerk vir die wat volgens U besluit geroep is, en dat ten goeie laat meewerk nie noodwendig beteken soos wat ons wil nie, maar dat dit juis binne die raamwerk van U wil geskied. Ons bid hierdie dinge van U, Here, vanmôre in absolute afhanklikheid van ons Koning en Verlosser Jesus Christus. Amen. Met die oog, ons gaan nou saam lees uit Matteus 16 uit. Matteus 16 vanaf vers 13 tot en met vers 20. Hierdie gedeelte is natuurlik baie bekend.
waar ons die Here Jesus Christus die belydenis of waar die belydenis gegee word van wie Jesus is en dat Jesus dan daarop reageer deur te sê, maar dit is waarop ek my kerk gaan bou. 'n konsep wat ek ons almal aan wil herinner. Eenvoudig gestel, eerstens, die Here wil 'n kerk hê, tweedens, die Here bou sy kerk op 'n belydenis. Vanmôre het ons hierdie belydenis gehoor, hoe jong mense hulle self toewy aan hierdie Here Jesus Christus wat ons bely. En dan gaan ons vanmôre in die prediking ook hoor hoe dat hierdie belydenis wat ons met mekaar deel, prakties uitgeleef moet word en dat deel van die praktiese uitlewing daarvan is om hier te kom sit en te getuig dat ons koning en verlosser ons Here Jesus Christus is. Ons luister saam na die woord van die Here, Matteus 16 vanaf vers 13. Ek lees vir ons saam. Toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, het hy vir sy disippels gevra, wie sê die mense is die seun van die mens? Hulle antwoord, party sê Johannes die Doper, party Elia, party Jeremia of een van die profete. Maar julle, het hy gevra, wie sê julle is ek? Simon Petrus het geantwoord, u is die Christus, die seun van die lewende God. Gelukkig is jy Simon Bar-Jona, het Jesus vir hom gesê, want dis nie 'n mens wat dit aan jou openbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. En ek sê vir jou, jy's Petrus, en op hierdie rots sal ek my kerk bou, en die magte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Ek sal aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee, en wat jy op die aarde toesluit sal in die hemel toegesluit bly, en wat jy op die aarde oopsluit sal in die hemel oopgesluit bly. Toe het Jesus sy disippels beveel om vir niemand te sê dat hy die Christus is nie. Ons teksvers verse 15 en 16. Maar julle, het hy gevra, wie sê julle is ek? En Simon Petrus het geantwoord, u is die Christus, die seun van die lewende God. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, wat 'n voorreg om vanmôre saam getuienis te kon wees van 3 jong mense wat hulle geloof persoonlik hier voor ons bely het. En ek wil ons kortliks herinner daaraan dat die voorreg van getuie wees beteken dat ons mekaar moet herinner aan dit wat ons gesê het. Dat ons 'n verpligting teenoor mekaar het om mekaar te hou by dit wat ons sê ons glo. Vanmôre het ons gehoor hoe hulle geloof hier bely, 'n geloof wat elkeen wat vanmôre aan die nagmaaltafel gaan kom aansit, met hulle deel, 'n geloof dat die Bybel die waarheid is, dat Jesus ons verlosser is, dat ons deel is van 'n gemeenskap van gelowiges wat oor mekaar moet waak. En dalk is dit vir jou 'n vreemde konsep. Waarom moet 'n mens hier voor staan en sê jy glo? En dit is iets wat van die begin af uit die woord van God uitkom. Ons lees in 1 Timoteus 6 vers 12. In die goeie wedloop van die geloof moet jy al jou kragte inspann en die ewige lewe as prys behaal. Daartoe het God jou geroep en het jy die goeie belydenis voor baie getuies afgelê. Hebreërs 4 vers 14 bevestig dit ook. Terwyl ons dan nou 'n groot hoëpriester het wat reeds deur die hemele gegaan het, Jesus die seun van God, laat ons vashou aan die geloof wat ons bely. Natuurlik dis wat Deuteronomium 6 ook in gedagte gehad het, die Shema Yisrael, luister Israel, die Here ons God is die enige God en jy moet hom lief hê met hart, siel, verstand en al jou kragte. En wat dan gebeur het is die jong kindertjies het saam met hulle ouers groot geword, hulle ouers het hulle hierdie Deuteronomium 6 stuk spesifiek in die hart gelê en wanneer hulle tot die nodige kennis gekom het, dan het hulle ouers, spesifiek die pa, hierdie kind op sy skouers gelaai en deur die dorp se strate gestap en hierdie kind het uitgeroep, Shema Yisrael, luister Israel, die Here ons God is my God en ek het hom lief met hart, siel, verstand en al my kragte. Om belydenis af te lê, 'n duidelike skriftuurlike gebruik van die begin af. En dan sê Jesus boonop in die teks wat ons vanmôre gelees het, dit is waarop ek my kerk bou. Jy is Petrus en op hierdie rots sal ek my kerk bou.
In die Grieks is Petrus sy eie naam en rots dieselfde, of dit klink dieselfde. Die een is Petros en die ander is Petra. Petros is sy naam met 'n manlike uitgang en Petra is rots met 'n vroulike uitgang. Dit is hoe ons weet dat Jesus bedoel dat Petrus nie die rots is waarop die kerk gebou word nie. Nee, die vroulike uitgang verwys na die belydenis wat gedoen is, op die belydenis dat Jesus die Christus is, die Seun van God. Dis die rots waarop Christus sy kerk bou. Maar ek dink soos ons almal al te goed weet en wat ek kort hoor onder ouer, meer ervare gelowiges, en wat ons dikwels prakties sien in ons midde, is dat dit moontlik is om in die kerk te wees, om hier te sit, om betrokke te wees selfs, om jou belydenis af te lê, en dat dit eintlik maar net oor formalistiese redes gaan, want pa en ma het gesê ek moet. Dis 'n goeie ding, dis die regte ding, kom ons doen dit maar. En dan, wanneer ons bloot om formalistiese redes, net omdat dit moet gebeur, dit begin doen, dan is een van die grootste gevare wat daar uit kop uitsteek, is die feit dat die kerk 'n afgod word. Die konsep van kerk word die ding wat ons aanbid, en nie meer Christus, die koning van konings nie. Het is belangrik dat ons belydenis 'n belydenis is van die drie enige God wat ons ken, dat dit 'n persoonlike belydenis is dat ek God ken, en dat dit die basis is, ons vertrekpunt is, waarom ek aan die tafel van die Here gaan kom aansit vandag is, omdat ek die Here ken, omdat ek in 'n verhouding met hom staan, en nie net bloot weet van hom nie. Nie net deel is ter wille van deel wees nie. Ons wil dit vanmôre uiteensit in 3 punte. Eerste is die gevaar van skynheilige belydenis, die tweede dat ons die Here moet ken, en dan laastens dat ons dit wat ons sê ons glo prakties moet uitleef. Eerstens dan 'n skynheilige belydenis. Die paadjie waarop die gevaar van 'n skynheilige belydenis. Die paadjie waarop ons Here Jesus die disippels in ons teks lei, is om hulle belydenis weg te draai van hulle self af en na hom toe te draai, na wie Jesus is. Daarom die vraag eerste, wie sê julle is ek? En hoor mooi, die vraag is nie, wie voel julle is ek nie? Die vraag is nie, wie dink julle behoort ek te wees nie? Wat ons soveel kere met ons belydenis doen. Dat ons sê hierdie dinge, dat ons dit glo, maar kom ons pas dit net bietjie aan, want ek wil eintlik hê Jesus moet meer soos dit wees. En sy vraag is, wie is julle van hartlik oortuig is ek? Wat is my identiteit? 'n wesenlike belangrike vraag, een wat ons belydenis groep vanmôre geantwoord het, en een wat ons vir onsself moet antwoord, as ons aan die tafel van die Here wil kom sit. Want ons hak dikwels vas by wie ons is, en wie ons wil hê Jesus moet wees. Wat voel ons? En dan is dit asof hierdie belydenis vir die wêreld wil sê, wie ek is, in plaas van wie is dit wat ek aanbid. En as hierdie belydenis my moet definieer, dan val ons dikwels terug ook na herkoms en tradisie. Ons gebruik nagmaal, want dis hoe ons groot geword het. Ons gebruik nagmaal, want my ma en my pa het gesê ek moet, of my ma en my pa het gesê ons moet belydenis af lê, en daarom doen ek dit. En as ek dit nie doen nie, dan gaan ek hulle in die steek laat. Een van die vrae wat ons in voorbereiding vir belydenis aflegging, wanneer die kommissie hierdie jong mense ondervra, wat ons vir hulle vra is, wat glo jy? Is jy oortuig daarvan? Is dit jou belydenis? Is dit iets wat jy wil doen? Het jy 'n hartlike begeerte persoonlik dat jy dit wil doen? Want as ek vassteek by iemand anders sê ek moet dit doen, dan is dit nie 'n persoonlike belydenis nie, dan is dit nie iets waarvan ek oortuig is nie.
En dan is dit hol en leë woorde, en dan voor jy jouself kry, dan sien ons die mense nie weer nie. Kan ook in 'n heel ander rigting gaan, dat ons dit as 'n afmerkboksie vir grootword beskou. Baie ouers is gemaklik met die benadering dat hulle in en deel van die kerk is, solank as wat die kinders katkeseer, en sodra die kinders belydenis afgelê het, dan is nie net die kinders nie meer betrokke nie, maar die ouers verdwyn ook. Asof my verantwoordelikheid dan verby is. Om jou belydenis af te lê, George, Lemay en Annabel, is nie 'n kaartjie uit die kerk nie. Die volle omvang van kerkwees is nou vir julle oopgesluit. En dan as gelowiges, soos vir elkeen wat vanmôre hier sit, moet jou ja wees. Jy het gesê ja, ek glo hierdie, ja, ek beloof om hierdie te onderhou. Ja, ek gaan hier volgens lewe. Jou ja moet ja wees, 'n ja vir Christus, 'n ja wat bely dat Jesus jou verlosser is, die Seun van God, 'n ja wat sê, hierdie is die gemeenskap van gelowiges, waar ek al my gawes in wil uitleef. Dis waarom ons Here Jesus met die grondlegging, die fundamentlegging van die kerk begin met die vraag, wie sê julle is ek? En as ek hierdie vraag eerlik antwoord, dan kleur dit my siening van kerkwees, van bruidwees, van kindwees voor God in. En sal dit die rede wees waarom ek by hierdie tafel kom sit vanmôre. Jesus begin hierdie proses van ontdekking met sy disippels met 'n vraag wat vra of hulle die identiteit van Jesus ken, weet hulle werklik wie hy is, ken hulle hom, en dit is aan die kern van die vraag wat ons onsself vra met voorbereiding. Onthou, soos ons al vroeër genoem het, dat om iemand te ken in die Bybelse konteks veronderstel 'n diep en 'n intieme verhouding. Dit is ons vertrekpunt. As ons regtig belydende, deelnemende, betrokke lidmate van hierdie kerk wil wees, van sy kerk wil wees, dan moet ons hom ken. Dis die beginpunt. Die beginpunt is nie wat ek voel nie, die beginpunt is nie die maats wat saam met my in die kerk sit nie, die beginpunt is nie die mense wat dalk vir my voel, hulle sit skynheilig in die kerk nie, dis nie die vertrekpunt nie. Die vertrekpunt is, hy is wie hy is, en hy roep my, en hy nooi my, en daarom wil ek hier wees. As dit ons vertrekpunt is, as ons waarlik belydende lidmate van die kerk van Christus is, dan moet ons hom ken. Ons moet hom ken as Jesus, die Christus, die Seun van God. En hierdie frase natuurlik het 'n besondere betekenis. Wanneer Petrus bely dat Jesus die Christus, die Seun van God is, dan verwys dit na die Ou Testamentiese gebruik van salwing, omdat Christus gesalfde beteken. Dan is daar 3 ampte waarin jy gesalf kon wees. Jy is gesalf as 'n koning, as 'n priester of 'n profeet. So wanneer iemand gesalf is salfolie uitgegooi op sy kop, en so 'n persoon is dan 'n gesalfde genoem, 'n gesalfde as 'n koning, of 'n gesalfde as 'n priester, of 'n gesalfde as 'n profeet. En elke een van hierdie gesalfdes het vooruitgewys na die werklike een wat gesalf moes word, en dit is Jesus Christus. Die proses van salwing het 'n dubbele betekenis. Die een is dat die persoon deur God self aangewys is om in hierdie posisie te dien. En dit sou beteken dat daardie persoon nie uit eie gesag oor mense profeteer of regeer oor die land of tempeldiens doen nie. Nee, hulle het met volmag van die Here as sy gestuurde opgetree. En hiermee saam het die salwing, die toerusting en bekwaammaking as teken gehad. Hierdeur is bevestig dat die persoon deur die Here bekwaam gemaak is om in die diens te staan. En dit geliefdes is wat ons onsself noem. As Jesus die Christus is, die gesalfde, en ons is Christene, dan is ons in hom en deur hom geroep om gesalfdes te wees. Konings, priesters en profete wat regeer oor dit wat hy gemaak het, wat verkondig die woord wat van hom afkom, wat voorbidding doen
en op die manier die priesterdiens uitleef. Maar so is Jesus die Christus, die gesalfde. Ons bely elke Sondag, ons glo in Jesus Christus, die enige gebore seun van God. Jesus word Christus genoem omdat hy deur God die Vader bestem en aangestel en met die Heilige Gees gesalf is tot hoogste profeet en leraar, ons enigste hoëpriester tot ons ewige koning. En wanneer ons hom bely as die Christus, die gesalfde, die seun van God, dan is hy die hoogste gesag. Dan is hy my hoogste gesag, dan is hy die dieptepunt van my liefde. Dan kom sit ek aan die tafel van die Here, nie omdat iemand anders dit van my verwag nie, maar omdat Jesus die Christus is, die seun van God. Omdat ek in verhouding met hom staan en omdat ek dit wat hy gedoen het wil gedenk, wil getuig. Jesus het inderdaad met liggaam en met sy bloed betaal vir my sonde. En dat ek met 'n dankbare lewe reageer daarop deur dit te gedenk. Omdat ek in verhouding met hom staan en omdat ek hom wil verkondig, omdat wie ek bely hy is, in die daad van nagmaalviering, bely ek dit en leef ek dit uit. Daarom ons laaste punt, hierdie belydenis wat uitgeleef moet word. Jesus vra 2 vrae vir sy disippels. Hy sê, wat sê die mense met wie julle in aanraking kom oor my? En 2, wat sê julle van wie ek is? Nou, veral julle 3, George, Annabelle en Lemay, julle moet weet wat die antwoord op hierdie 2 vrae is. Jy moet weet, wie Jesus is, soos ons nou uiteengesit het, sodat jy kan antwoord wanneer die wêreld vir jou gaan sê wie hulle dink Jesus is. En dis die realiteit van die wêreld waarin ons leef. Die wêreld het 'n groot opinie van wie Jesus is, sonder dat hulle hom ken. Daarom sê 1 Petrus 3, ook wat ons vir julle op julle in julle Bybels gesit het, word daar vir ons gevra om getrou te getuig van die hoop wat in ons leef, wanneer die wêreld van ons 'n antwoord daaroor vra. Tog is die genade vir ons wat aan die tafel kom sit en jy wat vanmôre jou belydenis afgelê het. Hierdie lewende belydenis is net iets waartoe jy kan kom as die Here jou help. So daai belydenis kom ook net uit jou uit na vore wanneer die Here jou help. En dis wanneer Petrus getuig van die hoop wat in hom leef, dan sê Jesus ook vir hom, gelukkig is jy Simon Barjona, want dis nie 'n mens wat dit aan jou geopenbaar het nie, maar my Vader wat in die hemel is. Ons kan nie bely dat Jesus die Christus is, die seun van God. Ons kan dit nie bely nie en ons kan dit nie uitleef as die Heilige Gees dit nie in ons harte werk nie. Daarom roep Jesus ons op om hom te bely, maar laat hy ons nie net daar nie. Hy maak ons bekwam en hy rus ons toe. In Matteus 28 lees ons Jesus se versekering, en onthou ek is met julle tot die volëinding van al die dae. En hiermee wys hy heen na die koms van die Heilige Gees, hy wat toerus en bekwam maak om te bely wie Jesus is. En wanneer ons tot hierdie belydenis kom, dan word dit iets wat ons daagliks moet uitleef, iets waaraan ons onsself daagliks moet herinner. Want die ding is, ons raak so maklik weg in dit wat die wêreld oor Jesus sê. Ek laat my nie vertel dat julle nie wegraak in dit wat Instagram sê oor wie Jesus is nie. En julle laat beïnvloed deur dit wat die wêreld daaroor sê, en baie keer klink asof dit is wat Jesus sê, maar die realiteit is, as jy wil weet wie Jesus is, dan moet jy nie luister na Instagram of mense se opinies daaroor nie, dan moet jy jou verdiep in wat hy self van homself sê. Wanneer ons kyk na Matteus 16 en ons stel vir ons 'n prentjie van kerkwees op, dan draai ons dikwels die volgorde om wat Jesus in Matteus 16 vir ons gee. Ons begin by kerk en ons sê dalk, wat dink ons moet ons doen om kerk te wees? En dan dink ons aan wie Jesus is deur dit wat ons leer by die kerk. En dan, as daar nog 'n bietjie tyd is, dan kan ons dink aan dit wat na buitentoe moet gaan. Maar wat ons hier leer
Dit wat ons nou sopas vir mekaar genoem het, is 'n skewe beeld van dit wat Jesus hier in Matteus 16 sê. Die regte volgorde van Matteus 16 is, weet wie Jesus is. Ken hom. Staan in verhouding met hom. En dan, as ek hom ken, dan is sy boodskap my boodskap. Omdat ek hom lief is, omdat ek ken, omdat ek weet wie hy is. En ek weet wat hy bewerk het vir die wêreld, en ek weet sy plan in volmaaktheid is Johannes 3:16, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe het. As ek sy hart ken en ek weet wie hy is, vanuit daai verhouding, kan ek nie anders as om te bely wie hy is nie, vir die wêreld te vertel wie hy is nie. Vanuit hierdie gebou, tot die uithoeke van die wêreld, te sê, Jesus is die Christus, die Seun van God. En dan word ons geroep om het teenoor die wêreld en teenoor mekaar te bely, en wanneer ons dit doen, verander die karakter van kerk, van 'n organisme wat bestaan om my te dien, 'n organisasie wat in my oë bestaan om my te dien, na 'n plek waar ek gaan om te dien, van 'n meganisme om te kry wat ek wil hê, na 'n organisme waarvan ek deel is, 'n lewende deel is, soos wat ons Here dit ook in sy woord uitspel. Sy kerk, sy bruid, is die liggaam van Christus, waarvan ons elke een 'n lid is. En dan gaan kerkdienste nie meer daaroor gaan om te ontvang nie, maar om toegerus te word vir dienswerk. Dan gaan kerk nie daaroor, of dan gaan kerk daaroor om die eer van God se naam te beskerm. Dan is die kerk nie meer 'n broeikas nie, maar sout en lig in die wêreld. Dan staan daar nie meer net 'n kerk hier op die hoek van Koelmanstraat en Wilgers nie. Maar leef die kerk vanuit hierdie hoekie in Westakers. En gaan uit in die strate in die howe in my werkswinkel in die skole en oral waar die Here ons gesit het. Christus bou sy kerk op hierdie belydenis. Die poorte van die hel sal dit nie oorweldig nie. Is dit nie ongelooflike troos en versekering dat daar vandag nog 3 jong mense is wat hierdie selfe geloof bely nie. Nog 3 wat kan sê dat hulle hom opsoek, nie net met hulle woorde nie, maar ook met hulle dade, en dat hulle dit gaan wys deur aan hierdie tafel te kom aansit. Mag ons dan al meer die kerk wees wat Jesus Christus bely, die Seun van God. En daarom ten slotte, geliefdes, mag die belydenis wat ons met mekaar deel, met die daad bevestig word as ons hier kom aansit. Maar mag dit nie net hier bly nie, mag dit 'n belydenis wees wat met die daad in die wêreld uitgeleef word, omdat Jesus die Christus is, die hoogste gesag in my lewe. Mag wat die wêreld sê oor Jesus verander word deur wie ek en jy glo Jesus is, omdat ons dit verkondig en dit vertel. Geloof wat met die mond bely word en met die daad bevestig word. Mag ons die kerk wees wat Christus ons geroep het om te wees, in die konteks waar hy ons geplaas het. Mag God ons deur sy Gees daartoe help. Amen. Ek gaan nou vir ons die nagmaalformulier voorhou en ek lees vir ons dit dan nou saam. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, luister na die instellingswoorde van die heilige nagmaal van ons Here Jesus, soos Paulus dit beskryf. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse die brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Om die nagmaal reg en troostryk te vier, is dit nodig om onsself vooraf reg te ondersoek en dit tot sy gedagtenis te gebruik.
Die ware selfondersoek bestaan uit 3 dele. 1, ons moet nadink oor ons sonde en vervloeking en ons met diepe berou hieroor voor God verootmoedig. 2, ons moet die vaste belofte van God glo dat al ons sonde alleen op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is en dat sy volkome geregtigheid ons toegereken en geskenk is. 3, ons moet die opregte begeerte hê om met ons hele lewe dank aan God te bewys, opreg voor hom te wandel en in ware liefde en eengesindheid met ons naaste te lewe. Wie so gesind is, wil God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal laat deel, maar hulle wat hardnekkig, sonder berou, God se gebod oortree, eet en drink 'n oordeel oor hulle self. In kort, almal wat aanhou met sonde en dit goed praat. Daarom verkondig ons aan alle afgodsdienaars, towenaars, waarsêers, die wat aan hulle glo, godslasteraars en skeermakers in kerk en staat, mynenigdes en ongehoorsaames, moordenaars, toesoekers, egbrekers, hoereerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards, om nie na die nagmaal van die Here te kom nie. Want niemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het deel aan die ryk van Christus nie. Tog, kom ons nie na die nagmaal, omdat ons onsself sondeloos en volmaak ag nie. Inteendeel, ons kom juis omdat ons lewe buite onsself in Christus soek. Daarmee erken ons dat ons van nature deur die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie gebreke, gebrek aan geloof, aan ywer aan God se diens, aan liefde tot God en ons naaste. Ons het egter deur die genade van die Heilige Gees van harte berou oor ons sonde en begeer opreg om volgens al die gebooie van God te lewe. Daarom kan ons seker wees dat God ons in genade aanneem en waardig maak om deel te hê aan die hemelse spys en drank. Die Here leer ons die doel van die nagmaal wanneer hy sê, doen dit tot my gedagtenis. Om dit te doen, moet ons opreg glo dat hy deur die Vader na hierdie wêreld gestuur is, dat hy ware mens geword het en as sondelose lam die toorn van God gedurende sy hele lewe op aarde vir ons gedra het. Hy het met volmaakte gehoorsaamheid God se wet vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel sodat ons voor die gerig van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespyker om die skuldbrief van ons sondes daaraan vas te naal. So het hy ons vervloeking op hom geneem om ons met sy seën te vul. Hy het helse pyn en smart en bange Godverlatenheid gelei toe hy uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat, sodat ons nooit meer deur God verlaat sou word nie. Eindelik het hy met sy dood en bloedstorting die ewige genade verbond bekragtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons so aan hom dink, word die tekens van brood en wyn telkens weer 'n versekering dat hy hom in ons plek oorgegee het en dat hy ons so seker met sy liggaam en bloed voed as wat ons die brood en die wyn eet en drink. So wil die lewende Christus deur sy Gees ons van sy liefde verseker en ons tot die vaste wete bring dat ons ook tot hierdie genadeverbond behoort. En elke keer as ons nagmaal vier, verkondig ons sy dood totdat hy kom. Daarom laat die fees van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien na die bruilofsmaal van die lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus as die enigste grondslag van ons saligheid in die geloof te omhels. Daar is sy liggaam gebreek en sy bloed vergiet tot 'n volkomme versoening van al ons sondes en het hy vir ons die ware voedsel en die drank van die ewige lewe geword. Deur sy dood het hy ook vir ons die lewendmakende Gees verwerf wat ons aan Christus in ware gemeenskap verbind en in al sy rykdomme laat deel. Dieselfde Gees bind ons ook as lede van een liggaam in ware liefde saam. Omdat ons almal aan die een brood deel het, is ons almal een liggaam. En daarom moet ons almal wat deur die geloof van Christus ingelyf is, hierdie eenheid in liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy Gees ons daartoe help. Amen. Laat ons nou ons voor God verootmoedig en gelowig om sy genade aanroep. Kom ons bid saam. Ons dank U dat ons die troostryke gebeurtenis van U Seun Jesus Christus se bittere dood mag gedenk. En ons bid U, gee deur U Heilige Gees 'n opregte vertroue in ons hart om ons al meer aan U Seun oor te gee, sodat ons met hom die hemelse brood verkoop mag word en nie meer in ons sondes nie, maar in hom mag lewe. Verseker ons dat U ons genadige Vader is en ons U kinders en erfgename. Help ons om onsself te verloon, ons Heiland te bely en met verlange te wag op sy terugkoms, wanneer hy ons in ewigheid tot hom sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jesus ontwil. Amen. Ons sing Psalm 23, terwyl die tafel vir ons gereed gemaak word.
Dan broers en susters, vra ek asseblief dat ons nuwe beleidende lidmate en hulle ouers eerste geleentheid sal gee om aan die tafel van die Here te kom aansit as ons julle net nou uitnooi en dat ons dan van die kante af eers volmaak en dan van die middel af as die kante klaar aangesit het. Baie dankie. Ek wil u graag uitnooi om aan die tafel van die Here te kom aansit met die woorde van Openbaring 22. Ek, Jesus, het my engel gestuur om dit alles aan julle in die gemeentes te betuig. Ek is die wortel, dis die nakomeling van Dawid, ek is die helder môrester. Die Gees en die bruid sê kom, en elkeen wat dit hoor moet sê kom. Elkeen wat dors het moet kom, elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry, verniet. Hiermee word jy uitgenooi om aan die tafel van die Here te kom aansit. Liefdes in ons Here Jesus Christus, verhef julle harte tot Jesus Christus, ons voorspraak aan die regterhand van die Hemelse Vader, en wees verseker dat die Heilige Gees u net so seker met Jesus se liggaam en bloed versterk as wat jy die tekens van brood en wyn nou tot sy gedagtenis gaan ontvang. Die brood wat ons breek is ons gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat die liggaam van ons Here Jesus gebreek is tot 'n volkomme versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën is ons gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink elkeen daaruit, gedenk en glo dat die kosbare bloed van ons Here Jesus vergiet is tot 'n volkomme versoening van al ons sondes.
Terwyl ons so sit, kom ons sing Psalm 116, daarvan die eerste vers, en dan vers 4 as ons sitplekke gaan inneem. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Vader, ons dank en loof U dat U die heerlike belofte van die evangelie met hierdie nagmaal aan ons bekragtig. Ons dank U dat U U eniggebore seun geskenk het as middelaar en offer vir ons sondes. Ons dank U vir die ware geloof, waardeur ons deel kry aan die offer van U seun. Ons bid U, laat deur die werking van die Heilige Gees die verkondiging van die dood van ons Here ons daagliks laat groei in die geloof en in die heerlike gemeenskap met Christus, om sy naam ontwil. Amen. Miskien nou geleentheid vir ons kollekte. Ons antwoord op die skriflesing en die prediking, skrifbreiding 17:3, daarvan die eerste en die tweede vers, ons sing dit staande, daarna ontvang ons die seën van die Here, waarop ons met die amen gaan antwoord. Vryf jou harte tot God en ontvang sy seën. Genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen.